Goedemorgen, ik is professor Hannes Redlinghuis van de eerste gemeente van Jaffa Shoa in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana, gemeente. Hier is Openbaring 3, deel 16. Goed, voor ons aangaan wil ik net weer voor u die boeken wijs. Boeken wat door myself geskryf is, die twee sleutels tot die boek van Openbaring. 25 jaar van mijn leven navorsing in hierdie boek. Elke komma, elke punt, elke skrifverwijzing, elke stukje beeldspraak. Dit was net in termen van navorsing. Dit is die hele boek Openbaring en gedeeltes van Daniël. Dit het te doen met die onderwerp waar ons reeds mee bezig is. Dit was mijn eerste boek geweest in 2000. Tweede boek in 2001, vastgevangen in die antichrist systeem. Heel wat mensen het om bestel nou van dat ons dit gewys het verlede week. Vastgevangen in die antichrist systeem, gaan oor die Jesuite orde, vrymesselarij, oplusduw, Rooms-Katholieke systeem, microscuifie implanting. Goed wat ek, in 2001 het ek die boek geskryf, nadat ek omtrent 3 jaar navorsing gedoen het, en 5 jaar voor het, het ek gepreek oor van hierdie goed, en dit wat ek preek oor die microscuifie en die dinge, is alles bezig om vandag in hierdie lewe waar te word. Die 3 boeken wat ik vir u wys is allemaal eschatologische boeken. Oor die eindtijd, boek Openbaring, Daniël, wereldgebeure, Bijbelprofesie, onvervulde Bijbelprofesie, en bykie Grieks en Hebreërs, en al die dingen. Dan natuurlijk ook is dit Armageddon, A4 boek, een dik boek wat jy sal sien. Gaan ook oor wanneer sal Armageddon plaasvind. En wat moet eerst gebeuren voordat Armageddon kan plaasvind? Nou, hierdie boek specifiek het baie te doen met dit wat ons nou bezig is oor die COVID-19 en die coronavirus, wat juist betrekking het op die lockdown situation of toestand waarin ons in ons land leven op die oomblik. So hierdie 3 boeken uiters noodzakelijk. As jy kan, contact my. Ek geef vir jy nie die prijse op die camera nie, want boekprijse kan verskil van tyd tot tyd. Dalk sien jy hierdie video eers oor 1 jaar of 2, en dan was dalk een klein prijsverhoging, dan is daar een onnodig ongelukkigheid. Heel makkelijkste, stuur vir my een WhatsApp, 0722-367-124, dan kan jy prijsboeken sy prijse kry, as ook die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rottenheim version waarvan ons net een paar oor het, en dis die Bijbel wat verbannen is in die wereld, die mees antieke Hebreërse alfabet, 10 letter alfabet, volgens the Restoration of the Original Sacred Name Bible. Goed, ek gaan nie baie tyd verder opvat nie, ons gaan onmiddellik oor. Ek wil net sê, dis belangrik, daar is jare en jare se navorsing in die boeken in, so die inligting daar so, tot vandag toe, was nog nooit 1 keer verkeerd bewys nie. Ek praat van die ander teoloë, pastore en predikante nie. Goed wat daar geskryf is, is die Engelse sê, trial and proven, en is geïnspireerd door die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees. Ek moet net iets sê, dat boeken is nie in die geopenbare name geskryf nie, want voordat ek tot die geopenbare name gekom het, was die boeken reeds geskryf. Ek gaan die 2 sleutelsboek later aan hersien in die geopenbaarde name vir die mense wat het so dan verkies. Maar dit is nie tans daar nie. Goed, Openbaring 3 deel 16, Openbaring 3, en ons lees in vers 15. En skryf aan die engel van die gemeente van Laodicense, dit sê die Amen. Nou, Amen het ons gesien, is Amen. A-I-W, koppelteken M-E-I-N. Amen kom van die Grieks af, van die Egyptenare af, wat beteken praise to the sun god. En Amen is wat die Hebreërs gebruik, recht deur die Bijbel, gebruik hulle die woord Amen, en dit beteken let it be, laat dit so wees. Dit sê die Almyn, die getrouwe en waarachtige getuie. Ek wil net sê, as daar van u is wat dalk wil meer weet oor die lesing wat ek aangebied het, oor die leen van Almyn, stuur my 'n e-pos na
Moet niet meer WhatsApp sturen. Stuur een e-post naar eebybelschool@gmail.com. Dan vraag je net, prof, stuur voor mij die Amen reeks. Hij zei dit, dat gaan we lezen. Schrijf aan de engel van de gemeente van Laodicense. Dat zei die Amen, die getrouwe en waarachtige getuie. Die begin van die skepping van Jafans Elohim. Hoekom was hij die begin van die skepping? Hij was reeds in die gedachte van die Vader. Gaan kyk Hebreërs 1, hy was die blauwdruk. Hy was die blauwdruk. Ek wonder of van julle al bietjie Hebreërs 1 toe nog gaan bestudeer het. Hy sê, ek ken jou werk, en nou praat hy met hierdie sewende kerk of gemeente tydperk, nie kerk nie, maar gemeente tydperk, en dis die gemeente waar ons in lewe vandag. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is nie, en ook nie warm nie. Onthou net dat die woord Laodicense, Laodi beteken verkoel, koud geword, verkoel. Jy is nie warm of koud nie, maar jy is lou, afgekoel. Hy sê in vers 15, ek ken jou werke, dis Jafashua, dat jy nie koud is en ook nie warm is nie. Nou dis die wereld godsdienst toestand daar buitenkant. Jy kan hoere remoer soos jy wil, en jy kan net jou tieners hoef te betaal, en dan sonnagoggend kan jy, halleluja, prijs die Heere, en jy ruik nog na brandewijn van gestraand. Jy stink van die pippermunte. Jy verstaan waarvan ek praat. Nou ja, nou jylle weet nie waarvan ek praat nie. Hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy toch maar koud of warm? So wat is hy? Hy is lauw. Laodicense. Lauw. Jy is verkoel. Jy het jou eerste liefde verlaat. Jy het sonde begin akkommodeer in jou lewe. Jy het goed toegelaat. Hy sê, ek het dit teen jou. Weet jy wat doen die apostel Johannes hier so? Hy skryf van die sewende gemeente wat vandag is. Kijk hoe lyk die godsdienst wereld al buitenkant vandag. Hulle preek nie meer oor sonde nie, hulle preek nie meer oor die standaard van heilig maak nie, hulle praat nie meer van bekering nie, hulle praat nie meer van onderdompeling nie. Just join the church. The social gathering. Ek ken jou werke dat jy nie koud is en ook nie warm is nie. Was jy toch maar koud of warm? Hoekom? Want daar was al kans dat jy gered kon word. Dan was daar kans. Die gevaarlike posiesie is, Laodi, die verkoelingsproces wat plaasgevind het. En weet jy wat veroorsaak die Laodi, die verkoelingsproces, is juist die sonde wat in jou leven inkom, wat jy akkommodeer, wat jy vertroetel, wat jy, en jy het dit nie gehad nie. Ek het 'n reeks gedoen oor engele geeste, demone, serafs, geval engele, bose geeste, en. 53 weke op dit gevee, 53 weke bedien op dit by my gemeente. En ek het vir my mense gesê, jy hou die deur oop vir die duivel om in te kom. Die duivel kan net in jou leven doen wat jy hom toelaat om te doen. 99% van die tye wat die goed gebeur, is ons eie stupidheid. Ons weet voor die tyd ons gaan dit doen, maar jy sê, ag, wat maak het nou saak? Ja, en dan sterf jy in jou sonde. Vers 16, maar nou, vandag, in 2006, in 2020, omdat jy lou is, hy praat nie nou met die groep nie, hy praat met die enkeling, ek ook, hier waar ek bedien nie een groot groep nie, ja, partykeer is dit van die gemeentes, en ons het bybelstudie groepe wat by mekaar kom, maar met die lockdown is nou een probleem. Maar hy praat, hy sê, omdat jy lou is, en jy koud of warm is nie, omdat jy lou is, lau, omdat jy lou is, afverkoel het, sal ek jou uit my mond spoeg, ja, maar prof, ou, doen dit mos nie in een kerk nie, hier is nie een kerk nie, hier is my voorhuis, dit is een atelier wat ons, my voorhuis omskep het, in een atelier om vir u
goeie produksie boodskap te kan gee. Ek sê uit my mond uitspoeg. Wat spoeg jy uit jou mond uit? Iets wat jou naar maak. Goed dat jy jou mond is wat lekker is, die slik jy in. Maar iets wat in jou neus is, as daar een drup is wat in jou neus afdrup, jy kan daar goed nie slik nie. Dan op bestaan moet jy het uitspoeg. Want ons is toch ons maar mense, man. Wat maak het nou of ons maak asof ons engelkies is? Ons is mense. Kom ons praat oor die goed. Dis wat gaan gebeur. Ek sal jou uit my mond spoeg. Dis een belofte. Hoekom? Want jy is nie warm nie, of is jy koud nie. As jy warm is, is daar nie een probleem nie. As jy koud is, is daar hoop dat jy kan warm word. Maar daai in-between situation, daai middel op mannetjie posisie, dis levensgevaarlik. Luister nou, hoekom sê hy, ek wil jou uit my mond uitspoeg. Nou praat hy met die godsdienstwêreld. Hy praat met die kerke daar buitenkant. Want jy sê, jy, die kerk sê, ek het ryk en verryk geword. 99% van die kerke vandag is verryk. Hoekom? Want hy loop achter die Babyloniese hoermoeder aan. Al hierdie NIR kerke, nieuwe apostolic reformations, gaan kyk waar kom hulle geld en goed vandaan. It's just money, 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 money. Ek praat nou die dag met een van my pastore. As ek sê pastore, dan kom ek sê die dreig. Ek was vir jaar, ek was 18 jaar lang een pastoor gewees, een lokale pastoor. En een van my broeders pastore van die gemeente waarin ons was, die organisatie, die denominatie. Ons kry mekaar op een begrafenis in ons staande gesels. En die eerste ding wat hy my vertel is dat hy het nieuwe mense getrek, want van een ander kerk af, daar is probleme by die kerk, en toe kom die mense na sy kerk toe. Hy sê nie samme nie glo die broeder, hy is een van my top 10de betalers. Dis die eerste ding wat hy my vertel. Het gaan oor die tiendes. Hy het nie gesê, hy het gekom, en hy manifesteer in die gaves nie. Of hy is een sielewenner nie. Nee, hy is een top 10de betaler. Hy sê, dis waarover het gaan in die kerk. Julle het ryk en verryk geword. Die traditie van geld. Malachi 3. Betaal jou geld, betaal jou geld, betaal jou geld. Jou tiendes. Maar as jy Malachi 3 wil doen, dan moet jy ook die rest van die 612 wette doen. Jy kan nie sê ek besny nie. Jy kan nie sê ek hou nie die feeste nie. Jy kan nie 7 feeste nie. Man, en al die goed. 613 wette. Maar ons goed om Malachi 3. Gaan kyk wat sê hy in Hebreërs 7 vers 21. Hy het die wette tot niet gemaakt weens die swakheid en die nutteloosheid. En dit gaan vir tiendes ook. Kry my reeks oor Melchisedek. Daar is een reeks wat hy gepreek het oor Melchisedek. O, Melchisedek het al God tiendes betaal. Nee, broer, daar bestaan nie so ding nie. Nee. Melchisedek het in Abraham tiendes betaal. Want hy het deur hulle grondgebied gereis. En aan die koning van Sodom het hy tiendes betaal. Gaan kyk wat het gebeur. Dis om deur die grond te trek. En van die koning van Sodom het hy uit Abraham aan tiendes betaal. Sodat hy deur hulle grondgebied kon trek. En die koning van Sodom se manskap het saam met hom gekom. Gaan kyk wat het gebeur. Kry daai reeks oor die tiendes. Oor Melchisedek. Dis 'n kort reeks. Ek dink dit is 3 boodskapies wat ek gedoen het. Maar met verskriklike waarheid. Maar haal geld uit die kerk uit, dan is dan die kerk nie. Prof, hoe bestaan julle? Wel, hierdie bediening kost duisende rande elke maand. Ek weet nie. Dit gebeur. Vader stuur mense wat sy harte oop is om ons finansieel te ondersteun. Maar weet jy, dit is nie sentienis nie. Selfs in my gemeente, toe dit oop was, ek verkies nie om 'n koevert met geld te kry nie. Met een naam opneem. Want dan is nie een moontlikheid dat ek jou kan voortrek nie. Die menslike element is ons maar daar. Daar is nie een moontlikheid nie. Toch sê die Bybel wat jou rechterhand doen, moet jou linkerhand niks van weet nie. En dat Vader het 'n blymoedige gewer lief.
Julle het rijk en verryk geword. En ek wil weer sê, niks kan bestaan sonder geld nie. Jy kan nie met die leeg kar by die petrolpomp intrek en sê vir die petroljoggie, maak my kar asseblief. Gooi vir my 500 rand petrol in en jy betaal hom nie. Jy sal nie daar wegry nie. Tot iemand vir jou 500 rand gebring het nie. Niks kan bestaan nie. Dis ongelukkig hoe dit is. Maar hel geld uit kerk uit, dan is aan die kerk nie. Want jy sê, ek het ryk en verryk geword. So dit gaan net hier oor. En die geboue. Wie betaal die geboue? Die massieve geboue. Julle betaal vir die geboue. Julle betaal vir die geboue. Hoe sê apostel Theo Wommerans? Hy sê vir sy mense, hy sê, if one day if you get to heaven and the gates is closed, just tell them I've paid my tithes and the gates will open. Wat? Op 'n ander geleentheid vertel hy selfde apostel Theo Wommerans. Hy sê, if you get to heaven one day and the gates are closed, just tell Peter, he's the gate boy, that you know Pastor Theo Wommerans, he will open the gates for you. Wat? En dis hoekom het hulle kerke gaan soos wat dit gaan. En dis hoekom hulle goed preek wat hulle preek. Want jy sê ek het ryk en verryk geword. Ons lewe in die tyd waar die mense hulle self deur die evangelie verryk. Verryk geword. En ek het aan niks gebrek nie. Gaan kyk nou meeste van hierdie kerke. Hulle het aan niks gebrek nie. Jy loop in sulke dik matte vandat jy inkom. Ek kan onthou, ek was na 'n klompie jare terug, na die inwyding van 'n massiewe tabernakel wat in Durban gebou was, waar ek genooi was, en waar ons instap. Vir die spesiale gaste was daar sitplek gewees, waarvan ons deel was. En daar was tafeltjies met chocolates en peanuts en jy noem het wat jy wil, stukkies biltong en alles. En die ou in die agterste ry, in plein Afrikaans, sy bek het gewater. Soos wat jy sit en chocolatejies eet en peanuts en stukkies biltong en droewors. Uitverkiestes, die rye met die... So wat sê dit? Hulle het aan niks gebrek nie. En daar het ek gesien, daai oggend hoe maklik samel 'n pastoor 20 miljoen rand in. So, in 'n uur se tyd, soos daai hele tabernakel klaar betaal. En daar het ek net weer besef. Weet jy wat? Ons het gegaan met die doel om te gaan waarneem. En daar het ek net weer besef, hoe speel die wêreld godsdienstsisteem, die NIR-sisteem, hoe speel hy 'n rol in die godsdienstwêreld? Ons gaan baie keer na plekke toe om te gaan sit en kyk, om goed waar te neem. Want dis waar jy jou inligtings kry, en nie van hoorsê, jy sien dit gebeur voor jou, en dan besef jy meer en meer wat is besig om te gebeur. Pastoor kom ingestap met 4 leiwagte. Hy moet net nie van daai deur af tot by die kansel iets oorkom nie. A show of force. Een ou dra sy Bybel. Dis als vir die show. Die Bybel praat van 'n gedaante van godsaligheid waarvan die krag verloor is. Maar die Bybel sê julle sal vir julle sulke predikers versamel wat julle by die gehoor streel. Mag die Vader my help dat ek van hierdie kameras af nooit in my lewe iemand by die gehoor wil streel nie. Jy of oor die woord of jy los dit. En ek gaan ook nie spesifiek uit om mense uit te haal nie. Dis nie wat ek doen nie. Vir my gaan dit oor die waarheid. En as ek besig om te bedien en seker goed kom op in my, dan noem ek dit. Ek het nie nodig om bang of skaam te wees oor dit nie. Hoekom? Want dit is feite. Dit is feite. Hy sê, want jy sê ek het ryk en verryk geword, het aan niks gebrek nie. En jy weet nie dat dit jy is wat ellendig, luister nou na hierdie toestand, ellendig. Wat beteken ellendig?
Hierdie kamera staan op pote. Hy staan op drie bene. En as een van die pote elendig is, dan val die kamera om. Met ander, hy is wobbly, elendig. Jy kan nie eens reg opstaan nie. En beklanswaardig. Weet jy, as beklanswaardig. Jy kyk na 'n houbou, dan sien jy iemand wat beklanswaardig is. Nie met selfontdaanheid nie. Sy toestand is beklanswaardig. Jy is in daai verlore toestand. Ek sê altyd wanneer ek 'n houbou sien, 'n boemelaar, dan sien ek myself sonder die genade van Jehovah. Ons kan nie in onsself roem nie. Hy sê jy is elendig en beklanswaardig en arm en blind en naak. Hier is 5 punte wat totaal en al sê dat jy is hopeloos. En dis wat hy van die kerk praat. Hoekom? Want jy is lou. Omdat jy lou is en nie, omdat jy nie warm of koud is, maar lou is, is jy elendig, beklanswaardig, arm, blind en naak. Maar weet jy wat? Selfs in hierdie tyd waarin ons lewe, is daar genade. En dis hoekom vers 18 sê, ek raai jou aan om van my te koop. Koop beteken jy moet iets gee. As ek sê ek gee vir jou iets persent, dan gee ek, jy betaal nie. Maar as ek sê my boek het 'n prys op, dan moet jy betaal vir hom. Het jy dit? Dis koop. Ek raai jou aan om van my te koop. So jy gaan moet iets betaal. Jy gaan moet iets moet gee in ruil vir wat ek jou gaan gee. Goud wat deur vuur gelouter is. Nou onmiddellik sien die ouens 'n smeltkroes waar hulle goud smelt. Nee. Hierdie goud is die ewige waarheid van die woord. Dit is beter as goud. Ek kan onthou my pa toe hy geleef het, ek 'n jong man was, jong seun, het hy altyd gesê, hoekom is die myne so diep? Hierso in Suid-Afrika. Men van hier myne is tot 2-3 km diep. Hoekom is ons so diep? Wel, die dieper jy afgaan, die hoër waarde is jou gouders. Die hoër waarde is daai gouders. En my pa het altyd gesê, die Bybel is soos 'n skag. Die dieper jy in hierdie woord delf, die groter persentasie gouders kry jy en openbaring kry jy. Is dit nie mooi nie? Die langer tyd jy spandeer in die woord, val die goed vir jou oop. Val die goed vir jou. En dis, ons kry mense in hulle honderde wat ons weekliks kontak maak mee op WhatsApps, e-mails. Wat sê die skille het van hulle oë afgeval. Na jare in die kerk het hulle oë oopgegaan. Dis mense wat geleer delf het. Nie bo nie. Jy kry goeie goudjies op bo nie in die riviere en die bo op die grond. Maar die dieper jy afgaan. Hoekom? Want die dieper gaan jy na die kors van die aarde toe. En die suiwerder is daai goud onder toe. Want soos wat hy opgekook het, word hy onder begin opkook. En soos hy opkom, word van daai goud gemeng met die lava van die klip. En in daai goud is lava. En jou erfpersentasie is laer in kwaliteit, maar die dieper jy is, daar waar alles begin het, die hoër is die kwaliteit van die erf. Die gouderf. Is dit nie mooi nie? Goud wat deur vuur gelouter is. Sodat jy kan ryk word en ryk is nie smatjas, bulas, rand en sens en kwatjas nie. Ryk in die gees. Jy moet sien wat hier staan. Jy moet sien wat hier in die woord staan. Dit het te doen met my godsaligheid. Dit het nie te doen met my bankrekening nie. Ek raai jou aan om my te koop goud wat deur vuur gelouter is. Goud wat gesmelt is. Ek kan onthou vroeër jare by die ou Randse Paaskou. Toe hulle nog in Johannesburg was. Dan sak jy af in 'n myn. Dit is nie eintlik in 'n myn nie. Jy klim by die een deur uit en daai kuip staan so skit skit skit, dan klim jy by die ander kant uit.
Nou, jy is op dieselfde vlak, hulle gee maar net vir jou die idee, jy het afgegaan. Jy het nie, jy ben daai deur ingeklim, as skry die kuis, dan klim jy die kant by die deur uit, en dan is jy in die myn, en hier staan hulle in boer, en dan stoot hulle die koekepan, hulle vat jou deur die proces, en dan kom jy voor, reg op die einde, dan kom jy by die smeltkroes uit, by die refinery, dan vat hulle daai goud, dan smelt, hulle het een fysische smeltkroes daar, dan smelt hulle een hele goudstaaf. Hulle het altijd gesê, as daar een persoon is, maar hy goudstaaf, want nou is die rek op nie, hy skyns, hy loop getyper. As een persoon kan kom, en hy kan hy goudstaaf so boven vat, en hom optel, en hom vir 10 tellings hou, dan kan hy hom vat. En niemand het ooit hy goudstaaf opgetel nie, want jy kan nie, hy is te zwaar. Daar is nie iemand wat sy grip so goed is, sy vat, dat jy daai, al het jy net sulke dik vingers, daai goudstaaf kan vir 10 tellings vasthou nie, en dan die ander ding is, hy skyns, hy is getyper, jou vingers gly, hy gly uit jou vingers uit. So wat gebeur? Hy nooi ons om goud wat gelouter is. Hoekom moet ek nou die ding van die randse skou vir jou verduidelik? Hy het ons gewys hoe word die onsuiverheid uit daai goud uitgehaal, wanneer hy teen 'n hengse hoë temperatuur gekook word. En dan gooi hulle hom in die mold, en dan kom hy so skyns uit. Hy nooi eers die kerke om van hom te koop. Goud wat deur vuur gelouter is, goud is die evangelie wat uitgaan. Dit word deur vuur gelouter, deur tyd. Wat het hierdie lockdown tydperk gedoen? Dit het die mens gelouter. Soos deur vuur word hulle gelouter. So kryf jou goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word. En wit klere is die bruiloftskleed. Dat jy jou kan aantrek. Jy kan net iets aantrek as jy naak staan. Jy kan net iets aantrek as jy ander klere aan het nie. Hy sê dat jy wit klere, dat jy jou kan aantrek, jou kan toemaak. En die skande van jou naaktheid nie geopenbaar word nie. Wat? Hy praat van die kerk. Hy sê, meeste van julle staan poedelnakend voor my. Ek sien julle skande, ek sien julle naaktheid. Kry klere, hoekom? Aan die kruis het hy, toe hy sê, dis volbring, Yahshua, het hy die volle prys betaal. Wit klere dat jy kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie geopenbaar word nie. Laat die rest van die wereld dit nie bly sien nie. En salf om jou oë te salf. Ek dank Jaffa dat mense se oë word weekliks gesalf. Die skille van onkunde, die skille van dogmatiek en theologie val van hulle oë af. Daar was nie 'n tyd in ons Bybelkollege van die laaste 5 jaar waar daar soveel studente ingeskryf het, soos in hierdie laaste 7 weke nie. As jy meer belangstel in die Bybelkollege, gaan op my webtuiste www.yahvashua.co.za. Dan klik jy net op Bybelkollege. Dis 7,500 rand kursus wat ek vir jou gratis aanbied. Jy het nie nodig om 'n cent vir daai kursus te betaal nie. Nie een sê nie, daar is niemand in die wereld wat die Bybelkollege vir jou gratis aanbied nie. Nie met die diploma nie. En die eskatologie, hier is een kursus wat ongeëwenaard is, hy bestaan nie in die wereld nie. Theologie, ja, wat is die verskil tussen theologie en eskatologie? Gaan vind uit. Gaan als oor die eindtijd, boek openbaring, antichristsysteem, nieuwe wereldorde, bybelvertalings, manuskripte, bybelprofeseë, onvervulde bybelprofeseë, wereldgebeurlike, en so kan ek aanhou, dis eskatologie, dis daai 3 boeke wat ek jou gewys het, dis eskatologiese boeke. Daar is nog 20 ander boeke, ek het 23 boeke, skryf my 23ste boek op die oomblik, inteendeel, hy is amper klaar, so dik boek, 750 A4 bladsye, The 2 keys to the book of Revelation. 2 sleutels tot die boek van openbaring, die witte. Hy gaan 2 keer so dik wees amper. 700, daai is 400 en
60 bladzijden, 750 bladzijden, A4. Proefleesers is bezig met die finale proeflees. Jaffa Lewe en Sondheidspa, Oktober maand, behoort ons om vry te stel. Kursus is gratis. As jy wil contact maak, vul die vorm in, stuur hom vir ons terug, en ons praat met u daar vanaf. Hoekom? Want hier is nie een bezigheid nie, dit is een bediening. Ek wil jou opgeleid kry in die woord, dat jy kan leer om waarheid te praat, geopenbaarde woord. Nie kerktradities en leerstellings nie. Hy sê, wit kleer dat jy kan aantrek en die skande van jou naaktheid nie geopenbaar word nie, en salf om jou oor te salf, met ander woord, sienende. Kom uit jou blinde toestand uit. Want baie van die mense is dogmaties so verblind. Hoekom? It's all about the money, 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 money. Daar is een song wat gegaan het. It's all about the money, money, money. O, maar die Bijbel sê ons, the root of all evil. The money is the root of all evil. Dis wat die mense ons sê. O, the money is the root of all evil. Is nie wat die Bijbel sê nie. Sê wat die Bijbel sê nie. Is the lust of the money, which is the root of all evil. Bijbel sê so, the lust, die begeerde, the accumulation, die begeerte, sê son om geld en dis goed, gebruik het reg. Is the lust of the money, which is the root of all evil. Sê nie hoe verander die ouwens die goed. Salf om jou oor te salf, dat jy kan sien, kom uit jou blinde toestand uit. Almal wat ek lief het, vers 19, bestraf ek. Bestraf en tuchtig ek, dis Jafashua sê. Almal wat hy lief het, bestraf en tuchtig hy. Ja, ek kan onthou toe ons jong later was, laities was. My pa het ons baie keer gestraf. En dan tuchtig. Bestraf met die mond. En kyk, as jy jou haarspan wil oopmaak, dit is jou oore vir die ouders wat kan onthou. Dan sê, gaan half verliefde met gevoel. En kyk, as hy die leerplank uitgehaal het, en jy weet, hy het hom nie gaan haal, hy stuur jou dat jy hom gaan haal. Maar dan spring jy rond, glo jy vir my. En die ou mense het nie speelietjies gespeel, want hulle lysstraf toegepas het nie. Almal wat ek lief het, bestraf ek. Hy bestraf jou eers, die roog kla jou aan. En dan, as dit nie werk nie, wat doen hy? Dan tuchtig hy jou. Baie van die probleme wat in ons levens is, ons bring het oor onsself. Want as ons net na die roog wil geluister het, toe hy ons eers bestraf het, eers met ons gepraat het, sê, maak op die oorgate. Luister na die roog. Weet jy wat? Dan ga jy die pak kry nie. Hy sê, nadat hy ons bestraf en getuchtig het, wees dan ywerig. Met ander woorde, wees opgewonde en bekeer jou. Ek het nou net so pas met die WhatsApp boodskappe, wat is sonde gedoen? Net klaar gemaakt, 11 gedeeltes van 1/2 uur, wat is sonde? Lee op die webtuiste, jy kan gaan kyk daarna. Ons gaan nou die volgende gedeelte wat aankoppel, wat is bekering? Bekering is nie een rympie wat jy op sy achter een pastoor nie. Dit is een besluit wat jy neem. Daar is bykie meer in bekering as om een rympie op te sê. Dit is ook om die kerke lyk soos wat hulle lyk vandag. Geestelike wrakke. Hulle hou vir 1 maand of 2 of 3. En daarna leer hulle ons die levenspad as klippe van ander om op te trap. Geestelike wrakke. Hoekom? Omdat die bekering nie reg ingevoer was in die mense se lewens nie. Omdat mense nie geleer was, hoe kom ek tot bekering nie? Kyk hoe belangrik het is. Hy sê vir hierdie 7 gemeente, hy sê, julle is arm en beklaaswaardig, naak en blind. Kry salf om julle oor te salf goud. Skoon klere. Ek het jou lief, ek bestraf jou, ek tuchtig jou. Wees dan ywerig, wees
excited. Oh, ek is bekeer. Nee, dat is blijdschap, dat is de liefde. En bekeer jou. Vers 20 sê, kijk, ik sta bij die deur en ek klop. Ik sta bij die deur en ek klop. Hoe klop hou? Met jou vinger. Groei, ik kan het hoor. Je klopt met jou vinger. Maar ik wil hier moet kijken, hier wordt anders geklopt. Hier is niet een vinger wat klopt, nee. Hoekom? Want hij praat met die kerk. Hij zegt, kijk, ik sta bij die deur. Alle kerk heet ons deur. Prachtige deur, ja. Kijk, ik sta bij die deur en ik klop. En dat is niet een pastoor wat oor hierdie tekst nie in sy lewe gepreek het nie. Dat is niet een predikant of een priester wat in sy lewe nie een of twee keer oor die tekst gepreek het nie. Jesus staan by die deur en hy klop, en as die deur oopmaak sal hy nou inkom en met jou kom altyd hou. Nee, dis weier as dit. Hy staan by die kerk en sy deur en klop. En as iemand my stem hoor, iemand is mos seker deel van baie mense. Hy sê nie as jy my stem hoor nie. Kijk naar die woordwaardes. Jy sê, dis ons geleerd Bybel lees het. As hierdie een op een was, dan zou jy sê het, jou of hom. Kijk, ek staan by die deur en klop. En as iemand, as daar 2, 3, 4, 5 duisend is, dan is dit iemand, meerderheid, meervoud. En as iemand my stem hoor, wie sy stem hoor? Die Vader sy stem. Jehovah sy stem. Jehovah wat hy praat. Kijk, ek staan by die deur en ek klop. Nie met sy vinger nie. Hy gebruik glad nie sy hand nie. Kijk wat gebruik hy. Sy stem. Hy klop nie met sy vinger nie. Hy klop met sy stem. Hy roep uit. Is daar iemand wat my stem kan hoor? Ek staan by die deur en ek klop. Nie met sy vinger nie. As iemand my stem, julle ouens daar binnenkant, met al julle spiritual gimmicks, as iemand my stem hoor, en die deur oopmaak, so waar is die Heilige Gees? Is hy binnen in die kerk? Nee, hy staan buitenkant die kerk. En hy roep, maak die deur oop. As hy mos nou in die kerk was, dat hy mos nie nodig had, dat iemand die deur moet oopmaak nie. Sien waarvan ek praat? Hoekom by die kerk hier binnenkant, het ryk en verryk geword, en het aan niks gebrek nie. Ek sê nie jou kerk nie, hoor. Ek sê kerke. Daar is nog van die gemeentes, waar die Ruach, die Heilige Gees, welkom is, en waar hy manifesteer, en sy 9 gawes. Maar meerderheid is voorbij. Tradities, oorleverings, spiritual gimmicks. Hy staan aan die kant. Hy sê, staan en klop, en as iemand my stem hoor, die stem, die Ruach stem. Want die Ruach is een gentleman. Hy kon hierdie deur opgebreek het. Maar hy sê, nee, ek klop. En as een van julle die deur wil oopmaak wat my stem hoor, maak hom oop. Ek wil inkom en saam met jou maaltijd hou. Ek wil aan jou tafel sit en saam met jou eet. En hy met my. So wat wil hy? Maak die deur oop. En hierdie 7e gemeente van Laodicense sê Laodicense, die loukerk, ek is hier so, ons is in die tyd van genade. My Ruach roep na julle, maak die deur oop, dat ek kan inkom. Weet jy wat? My Vader het hom nog nooit in iemand se lewe inforceer nie. Hy sê altyd, ek klop. En die keuse is jou of jy hom wil oopmaak. Hy praat met die kerkwereld, maar hy praat ook met jou vandag as 'n individu.
staan bij jou hartsdeur in een klop. En terwijl hierdie woord uitgaan week na week na week na week, wanneer maak jy die hart oop? Wacht, ek sê maar, wacht van ander week of die week daarna. Was jy al in de begraafplaats? Kan jij mij een waarborg gee dat jy morgenochtend sal opstaan? Jy kan my nie een waarborg gee nie, want jy het jou leven in jou eie hand nie. So wat gebeur? Hy wil ons moet oopmaak, dat hy ook in ons harte kan inkom. En aan die tafel kom sit en met ons maaltijd kan hou. Die maaltijd is gemeenskap met die roag. Wat wil hy dan doen? Als ik die stem kan hoor, en hy kan inkom, dan kan hy met my werk. Want dan sal ek vir my aandag gee. Ek sal oogkontak maak. Sy kan jy nie jou indink. Ek sit met een gesels en ek sit daar die kant toe kyk, en ek sê, ach, jylle weet wat, die woord sê, dat die woord sê, hy staan by die deur en hy klop, en as jy oopmaak, sal ek inkom en met jou maaltijd hou. Ach, jylle weet, ach, wat dit maak, jy weet. Hoe lang gaan jy sit en kyk vir my? 2 minuten, 3 minuten? Dan sit jy jou rekenaar of jou televisie af. Hoekom? Want daar is nie oogkontak nie. Ek laat jou nie voel, jy is deel van die gesprek, as ek daar sit en kyk, en ons het een baie mooi tuin, ek kyk hier uit, en ek kyk die tuin, ek kyk na die loeries wat hier so is, en ek kyk na die vinke, want Pastor Rika voer die voels, en ek kyk daar so, en ek sê, weet, my aandag is daar buiten, maar ek praat met jou daar so, jy weet, die aandag is daar, ach, en baie keer is ons gebedlewe so, jy weet, ons sit so en toe en kyk, en ons dink aan die perre reisies, en aan die lotto, en die goede naam, want ons moet gauw met God so'n bykie praat hier tussenin, ja, vader, jy weet, ons het een probleem, jy weet, ons het een probleem, maar, ach, dit is ook nie verskrikkelijk ernstig, maar dit is toch ernstig, so wees, dit is so ernstig, dat ons oor het praat, maar, jy weet, my aandag is daar, my aandag is by my kar, en daar by my bezigheid, en dit is wat 99% van die tyd in die kerke gebeur. Die ouens sit in die kerk en hy luister nie na die woord nie. Weet jy hoekom, daar is vir hom niks daar nie. Hy sit en dink aan die goed by sy werk. En hy doen sy beplanning vir sy week. Waar? In die kerk. Hy sê, ek staan by die deur en klop en as jy oopmaak. En nou maak ek hierdie boodskap persoonlik. Ek staan by die deur en klop en as jy wil oopmaak. Ek meen, ek is bezig om hier met iets te sit en deel. My stem is bezig om te gaan. Hoekom? Behalwe dat ek 2, 3 boodskappe opneem en 2 stemboodskappe opneem. Die hele dag is ons bezig om met mense te praat. Tot wat er tyd vanavond. Goed te verduidelik. En party van die verduideliking is, ja, dit is my roeping. Hoekom? Want ek wil jou gered hê. Onthou, ek kry niks daarvoor. Niks. As jy my bless, bless jy my, maar as jy my nie bless my, so be het, geniet het. Maar op die einde van die dag gaan is my oor jou siel, wat meer werd is, as enige geld, of enige iets. En dis waarin ek belangstel, die ewige lewe, waarin jy gered kan word, dat jy kan die deur oopmaak, van die Laodicense gemeente. En as jou kerk nie kan warm word nie, broer, sister, doen wat Openbaring 18 vers 4 sê. Hy sê, kom onder haar uit. Kom onder haar uit. Maar dan gaan haar en haar dogters doodmaak. Praat van die Babyloniese hoermoeder, Openbaring 17 vers 1 tot 6. En vers Openbaring 18, vloei aan mekaar. Vloei aan mekaar. Dan kyk wat sê hy. Kom onder haar uit, want dan gaan haar en haar dogters doodmaak. As jy die deur oopmaak, sal ek inkom en met jou maaltijd sê vir my nie net, ons gaan 'n 2-minute chat hê nie. Maaltijd. As jy my vat om te gaan eet, dan is ons uit vir die aand, dan gaan ons sit en eet. Ons gaan by 'n voorreg begin, ons gaan 'n hoofgereg eet, ons gaan sit in 'n nagereg, 'n chocolate mousse, en ons gaan lekker gesels en kuier, en nie hastig wees nie. En die kelder of kelder, en hulle weet wat die ouens is haastig, hulle sit vannacht om te eet, hulle weet wie sit in kuier.
en gesels en deel. En dis wat die Ruach wil hê. Hy wil nie met vinnige Kentucky gryp en 'n takeaway nie. Of 'n McDonald's of 'n Spurs nie. Nee. Hy wil hê jy moet sit en met hom maaltyd hou. Wat doen ek elke keer as ek hier kom sit? Ek kom sit om met jou die brood van die ewige lewe te breek. Sog wat Jehovah vir sy apostels gesê het. Hy sê gaan van huis tot huis en breek brood. Hy het vir elke apostel 'n brein brood onder die arm gegee nie. Wat is ons mee besig met die brood van die ewige lewe? Die waters van die ewige lewe. As jy die deur oopmaak, sal ek ingaan na jou toe en saam met jou maaltyd hou. Ons gaan sit en kuier. Dis wat die Vader wil hê. Hy soek nie 2 minute relationships nie. Hierdie quickie verhoudings nie. Nee. Hy soek 'n verhouding waar hy met jou kan sê, kom sit ons eet. Ek wil met jou gesels en jy met my. En weet jy wanneer jy 'n vader-seun verhouding het, dan kan jou seun met jou praat. Wanneer daar 'n boemelaarsverhouding is, dan kan die boemelaar het nie die reg om jou te geld te vra eers nie. Hy moet jou aanspreek as meneer en jy ken ek moet al verduidelik. As jy in jou kar venster klop, dan moet jy jou vra vir R5 of R10. Hy sê vir jou meneer, asseblief meneer. En dan ryk jy hom of hy nou spirits of brandewyn ryk. En dan besluit jy of jy vir hom iets gee. Maar as jy by jou huis kom en jou seun het geld nodig vir 'n cricketkolf wat hy gebreek het. Hy kom staan nie by die venster en hy klop by die venster. Ag pa, meneer, nee, hy stap na jou toe en sê, "Dad, ons het 'n probleem." Dis nie ek het 'n probleem nie. Ons het 'n probleem. Wat's dit? Wel, ek speel Noord-Transvaal proewe môre en ek het my kolf stukkend geslaan per ongeluk. Die kolf kos R4000. Maar ek het R2000. Kan pa my help met R2000? Wat kan ek vir pa doen? Kan ek die kar was? Kan ek my maandelikse toelaat terugbetaal? Ek sal pa elke sent teruggee, maar ek moet môre speel. Hy kon nie staan en hakkel en weef en hande vryf en hy's my seun. Alhoewel ek nog nie dood is nie, het hy reg op my erflatingskap. En dis wat die Vader met jou en my wil hê. Hy wil hê jy moet kom sit as sy seun, dat hy met jou kan gesels. Hoe? Deur die Ruach, die Heilige Gees. Maak jou hartsdeur oop dat jy kan inkom en met jou kom sit en gesels. Dan hy wil nie net hy wil nie jou kom uitpiek nie. Hy wil jou nie kom sleg maak nie. Mense wat sit en eet by 'n eetplek, sit nie daar om te beklei en argumenteer nie. Hulle sit juis om verhoudings te bou. En dis hoekom hy hierso sê, kom sit met my. Ek wil ingaan na hom toe. Hy wil kom. Hy sê nie eers daar ek het altyd hoor die pastore sê, kom jy die een tree, Jesus kom die ander 9 tree. Ek het self gepreek vroeër jare. Dis nie reg nie. Hy sê hy wil inkom na jou toe. Hy kom na jou toe eerste. En hy sê maak die deur oop dat ek inkom. Dat ek by jou kan kom sit. Ek wil jou leer. Ek wil jou meer gee van die evangelie, die geopenbaarde woord. Ek wil jou optel, ek wil jou 'n bietjie vashou. Ja, ons is sulke groot manne, ons het sulke arms en skouers so goed. Man, dit beteken niks. Weet jy wat, ek het al sulke groot ouens gesien en wanneer hy sterf, dan hy kangerien gehad of enigiets gehad, dan is hy man soos 'n kraai, so maar soos 'n kraai. Dis net sulke velle wat swang. Gesig is teruggeval. Bleskop, oë is agter in die kop. Daai ou wat daai 200 kg so kon opgetel het. Hy kan nie eers 'n brood optel nie, man. Hy het nie die krag nie. Die krag het gegaan. Is wat die woord sê, die mense soos 'n blom. Wie staan in al jou glorie en jou mag daar en die volgende dag het die son jou gevang en daar's niks van jou oor nie. En dis wat hy wil hê. Kom, laat kom sit op my skoot. Kom sit op my skoot. Dat ek jou kan vashou. Daar's my niks regter wanneer ek by my klein kinders kom is om die hulle net te vas 'n bietjie te druk nie. Selfs die seun. Ons is nie moffies nie, man. Net my seuns net 'n drukkie te gee. Want hulle is my seuns, hulle is my bloed ook. En my skoonseun en my seun. Hulle net
Dit is so hak te gee. Opa, as jy skeef, nee, ek is nie skeef nie. Ek gee om, dit is, jy is die bloed van my bloed. En dit maak een verhouding. En so wil die vader hem op sy skoot kom sit, dat hy net sy arms om jou sit partij keer. Dat ons bietjie vergeet van die verskriklike man. En kom ons kom op die plek waar ons sê, ons wil met hom maaltijd hou, en hy met my. Vers 21. Aan hom wat oorwin. Hy sê nie, dis allemaal wat gaan oorwin nie. Die skrif sê nie, dis die hele kerk wat gaan oorwin nie. Aan hom. Enkele. Aan hy wat kan opstaan. En hy is toe kom en sê, ek het 'n fout gemaakt. Die verlore seun. Hy sê, erflatingskap gevat het, gemors op die hoere, en op partytjies so goed. En sy losbandige lewe. En hy sit tussen die vark en hy kan nie eens van die pele eet nie. Hy sê, ek sal opstaan en teruggaan naar die huis my vader. Vir hom sê, ek sal een knecht wees. Maar ek moet van die kos eet. En dan kom die vader en reël hy 'n maaltijd. Aan hom wat oorwin. Is nie allemaal wat oorwin nie. Enkele, hom en haar. Sal ek gee om saam met my te sit op my troon. Ek sê vir jou, gee om saam met my op my troon te kom sit. Soos ek oorwin het, dit is Yeshua. Hy die graf en die dood oorwin. Soos ek oorwin het, en saam my vader op sy troon gaan sit het. So hier is die troon van die vader, nou gaan sit die seun boop, kom sit die bruid boop. Nee, hier sê die troon is een geestelikheid, want het is gees. Dit beslaan een area. Dit is nie beperk in een volume nie, in een cilinder nie, lengte maal hoogte maal breedte nie. Nee. As jy oorwin, sal ek gee dat jy saam met my sit op my troon. Ek wil amper sê dat jy bietjie op my been kom sit. Soos ek oorwin het, hy het nie sonde gehad om oorwin nie. Hy het jou sondes en my sondes gedra en hy het dit geoorwin. En saam met my vader op sy troon gaan sit het. Ons is koningsseuns en priesters, dit sê die woord. En daar is die Openbaring 20 vers 4. En ek het troone gesit sien, en hulle het op die troone gaan sit. En aan hulle is die oordeel gegee. Wie is dit? Dit is die bruid. Ons gaan op die troone sit, as jury, Openbaring 20 vers 11, by die wit troon oordeel. Nou sluit hy af met die sewende gemeente. Die gemeente van genade. En ek wil vandag vir u sê, daar steeds genade vandag. Vir hulle wie honger en dors het, vir hulle wie geen geld het nie, kom kry verniet. In die lewe kry jy niks meer verniet nie. Jy betaal self vir 'n glas water in sommige eetplekke. Wie jy oor het, in hierdie sewende gemeente, laat hom hoor. Laat hy en sy hoor. Wat die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, aan die gemeente sê, hy praat met die kerkwereld, daar sê hy, aan die gemeentes sê, verskillende gemeentes, kerke, wat die Gees, die Ruach, aan die gemeente sê, die gemeentes, wat sy deure toe is. Maar ook wil ek dit nou nouer trek, terwyl ek gaan afsluit. Moenie laat hierdie geleentheid by jou verby gaan nie. Gebruik hierdie geleentheid. Ons lewe vandag in die sewende gemeente tydperk, die tydperk van Laodicea. Maar hy het nie nodig om in daai toestand te bly nie. Hy het gekom om jou toe te maak, om jou aan te trek, om jou gemaklik te maak, deur die bloed van Yahshua. Kom ons bid saam. Vader, ek dank u vir die voorreg wat ons het om in die naam van Yahshua na u toe te kom. En hier waar ons klaar gemaak het met die sewe gemeentes, wil ek sê dankie dat ons die genade geskenk is in die tyd om hierdie studie te kon klaarmaak tot hierso toe.
Ek wil bid dat die Ruach, die Heilige Gees, die naprediker van die woord sal wees. En omdat ons in die tydperk van genade lewe, wil ek bid dat die Ruach, die Heilige Gees, ons nie los nie. As daar iemand is wat koud is of wat lauw is, wil ek bid, wil hulle nie verander en hulle warm maak nie. Maar laat die man en vrou sal weet dat het hulle verantwoordelikheid om tot u te nader. Die woord sê, nader tot my en ek nader tot julle. Dankie vir elke woord wat uitgegaan het in hierdie gedeelte van die openbaringsstudie. Ek wil bid waar ons met openbaring 4 vers 1 gaan begin volgende week. Wil ek bid dat u die woord verder vir ons sal oopbreek, stukkie vir stukkie, elke dag. Hou ons vast, lei ons, beskut, bewaar en beskerm ons. Voorsien u vir ons in elkeen van die behoeftes en die rykdom van die genade. En hou ons vast in die mooie naam van Yahshua. Laat het so wees. Ek wil net vir u sê dat iemand het my gevra in die week, prof, as julle nou klaar maak met die sewende gemeente, is die Bybelstudie klaar? Die openbaringsreeks? Nee, ek gaan met jou deur die hele boek openbaring stap. Ons kom volgende keer by openbaring 4 vers 1. Vat jou Bybel en ga lees openbaring 4. Vroegtijdig. Maak jou eie aantekeninge. Jy dink ons het baie goed ontdek van openbaring 1 vers 1 tot by openbaring hoofstuk 3 vers 22. Hier kom nou skokke. Want tussen openbaring 3 vers 22, die oopgedeelte, nou openbaring 4 vers 1, gaan sekere goed gebeur. Kyk of jy het kan raak sien. As jy geluister het, sal jy weet waarvan ek praat. Gaan lees openbaring 4, die hele hoofstuk. Baie dankie vir die tyd wat ons saam gekuier het. Stuur die boodskap uit na ander toe. Besoek ons webtuiste www.yahshua.co.za. Al die links is daar. Klik op hulle, maak hulle oop. Toe gaan na die YouTubes toe. Gaan luister daar, maar gaan luister ook op ons webtuiste na al die ander lesings wat daar lê. Vrede, Maranatha, Yahshua kom weer, laat het so wees.